Dit is vir my voorreg om weer vanmiddag saam met u in die eie huis te kuier rondom die woord van die Here. En baie dankie dat u op ons program inskakel om ook die boodskapies te volg. Ons is die afgelope klompie weke besig om met u te praat oor gebed wat een baie belangrike deel van ons geestelike lewe is. En ek wil vanmiddag u aandag vestig op Abraham. Soos hy ook genoem word, die vader van die gelowiges, of soos hy ook genoem word, een vriend van God, en iets uit sy gebedslewe vandag met u deel. Maar kom ons buig net eens ons hoofde terwyl ons so sit, en dan doen ons een gebed saam. Hemelse Vader, dankie dat u die hoorder van gebed is, en dat u die skepper, die insteller is van gebed, dat u ons geleer het om te bid, dat u ons voorbeeld was, Here Jesus, en ons vra, maak ons waarlik manne en vroue van gebed, en gee dat ook hierdie boodskapie vanmiddag sal meehelp in u hand as 'n instrument om in ander mense se lewens so te werk dat hulle bidders word tot eer van u naam. Seën ons oordenking uit u woord vanmiddag, ons bid dit in Jesus naam, Amen. Nou vrienden, ons lees in die boek Genesis daar in hoofstuk 18 vers 22 tot 33 dat Abraham voor die aangesig van die Here gestaan het oor Sodom en Gomorra. En omdat sy familielid Lot en sy gesin ook in Sodom en Gomorra gebly het en die Here Sodom en Gomorra wil uitwis, maar Abraham begin 'n intree het vir Sodom en Gomorra. En dan lees ons eindelijk in Genesis 19, die 27ste verse hierdie woorde. En Abraham is vroeg in die môre na die plek waar hy voor die aangesig van die Here gestaan het. Let op hierdie prachtige tekstvers. En Abraham is vroeg in die môre na die plek waar hy voor die aangesig van die Here gestaan het. In Abraham se voorbeeld vind ons 'n hele paar praktiese wenke vir ons gebedslewe en veral vir ons stilte tyd. En as ek nou 'n temaatjie aan hierdie boodskapie moet heg, sou ek sê ek praat met jou oor praktiese wenke vir jou stilte tyd, veral ook uit die voorbeeld van Abraham. Luister net weer na hierdie vers. En Abraham is vroeg in die môre na die plek waar hy voor die aangesig van die Here gestaan het. Watter praktiese wenke vir ons stilte tyd, vir jou en my stilte tyd, leer ons hieruit? Wel, nommer 1, ons leer uit, hieruit dat daar 'n spesifieke vasgestelde tyd was waarop Abraham voor die aangesig van die Here verskyn het. Ons lees en Abraham is vroeg in die môre na die plek waar hy voor die aangesig van die Here verskyn het. Die beste tyd vir jou stilte tyd uit die Bybel is vroeg in die môre. Dit is om vroeg in die môre na die plek te gaan waar jy met die Here moet ontmoet. Ons lees byvoorbeeld dat koning Dawid in Psalm 5 vers 4 skryf en sê: "In die môre, Here, sal U my stem hoor. In die môre sal ek het aan U voorlê en afwag." En ek kan my net indink hoe Dawid as 'n koning vroeg in die môre met die Here ontmoet het en hoe hy sake, die sake van sy volk en die take op sy agenda vroeg in die oggend voor die aangesig van die Here neergesit het. In die môre sal U my stem hoor, in die môre sal ek het aan U voorlê en afwag. Ons lees van die Here Jesus byvoorbeeld ook in die Nuwe Testament en hy is ons groot voorbeeld in alles. Ons lees van hom in Markus 1 vers 35 dat die woord sê: "En vroeg in die môre, nog diep in die nag, het die Here Jesus opgestaan en uitgegaan en na 'n eensame plek vertrek en daar gebid." Leer asseblief hierdie baie belangrike praktiese les vir jou gebedslewe en vir myne, vir hierdie praktiese wenk vir ons stilte tyd, dat ons vroeg in die môre met die Here ontmoet. Wanneer die dag vars breek, wanneer die goedertierenheid van die Here elke môre nuut is soos die Bybel sê, wanneer die voëlgesang
in die bome daar buiten beginne sing, wanneer die son opkom oor die aarde en die natuur vars en niet lyk, so ontmoet ons dan met die Here as ons in die tuin wandel en die dou nog vars is op die rose. Maar die tweede wenk wat ons uit Abraham se voorbeeld leer oor stilte tyd, is dat daar een plek was waar hy met die Here in gebed ontmoet het. Ons lees daar staan in hierdie vers, Genesis 19 vers 27, en Abraham is vroeg in die môre na die plek waar hy voor die aangesig van die Here gestaan het. Ja, dit is een goeie beginsel, dit is een goeie praktische wenk om een plek te hee waar jy elke môre na die Here toe gaan. Elke môre, ons lees daar in Genesis 18 vers 21, of 22, dat Abraham daar ook voor die aangezicht van die Here gestaan het, en weer hier in Genesis 19 vers 27, hy is na hierdie plek waar hy voor die aangezicht van die Here gestaan het. Vrienden, baie van die groot bidders van ons wereld het een plek gehad wat hulle heiligdom genoem het. Iewers in hulle huis, iewers in hulle tuin, sommige van hulle op hulle plaas, achter een sekere boom of in een bos of achter een klip. Maar daar was een plek waar hulle met die Here ontmoet het. Ons lees van die Here Jezus dat hy telkens in die natuur alleen was. En vooral dat hy hom op die berg afgesonder het. Dat hy in eensame plekke en op die berg geklim het en om daar alleen afgesonder het om met die Here te wees. Ons lees in Matteus 6 vers 6 dat die Nieuwe Testament vir ons sê, wanneer jy bid, gaan in jou binnenkamer en sluit jou deur en bid jou Vader wat in die verborgene is. En jou Vader wat in die verborgene sien, sal jou in die openbaar vergelde. Daar lees ons dat ons in ons binnenkamer moet gaan, een specifieke plek. En miskien moet jy een plan maak om een plekkie te skep, iewers in jou huis, iewers in jou tuin, en waar jy alleen kan wees met die Here. En waar jy met die Here kan ontmoet. Dis so belangrik vir jou gebedslewe en vir jou stilte tyd, dat jy 'n spesifieke plek moet hê. Maar ons lees ook dat Abraham 'n gewoonte gehad het om voor die aangesig van die Here te verskyn. So my gebedslewe, my stilte tyd, moet 'n daaglikse gewoonte wees. Abraham het vroeg in die môre na die plek gegaan waar hy voor die aangezicht van die Here gestaan het. Daar was een plek, daar was een tyd, en hy het het gereeld gedoen. En hy het het elke dag gedoen, en voor die aangezicht van die Here gaan staan. So lees ons ook bijvoorbeeld, dat Daniel die gewoonte gehad het, om 3 maal op 'n dag te bid. Hy het die gewoonte ingeoefen. En daar is van die geleerde mense wat sê, as jy 'n ding lang genoeg doen, vir 19 dae, sommige sê 21 dae, elke dag doen, dan oefen jy 'n gewoonte in. Ons lees byvoorbeeld van die Fariseërs, dat die Fariseërs 3 maal op 'n dag gebid het, en dat hulle op die Sabbat 7 keer op 'n dag gebid het. Hulle het hierdie gewoonte ingeoefen om te bid. En ek wil toch maar vir jou ook vra, dat jy daar die gewoonte sal inoefen om gereeld te bid. En dan lees ons 'n 4de wenk, of 'n 4de praktiese les van Abraham, dat hy met die Here ontmoet het. Dis die belangrikste van alles. Ja, jy moet vroeg opstaan, ja, jy moet 'n plek hê. Jy moet hierdie dagelikse gewoonte hê waar jy gaan bid. Maar die belangrikste van alles is dat jy die Here daar moet ontmoet. Die tekst sê, hy het voor die aangesig van die Here gestaan. Dis asof hierdie vers vir ons sê, hy die Here van aangesig tot aangesig ontmoet. Daar was sekerlik dialoog, as ons lees wat daar in Genesis 18 vers 22 tot 33 plaasvind. Dan praat Abraham met die Here en dan praat die Here weer terug met Abraham. En die Here praat dan weer met Abraham en Abraham weer terug met die Here. Openhartige dialoog, wonderlike wenke vir 'n mens se stilte tyd. Maar kom ons vra, wat is die doel van stilte tyd?
En ek wil eenvoudig vir u sê, dit is om gemeenskap met die Here God te beoefen. Om gemeenskap met God te hê. God verlang daarna. Ek wil vir jou sê dat God het jou gemaak en vir my, sodat hy gemeenskap met ons kan hê. Hy het Adam en Eva gemaak in die tuin van Eden en het elke dag in die aandwindjie gekom, 'n sekere tyd van die dag en met die mens gemeenskap kom hou, met hulle geestelik kom verkeer, met hulle kom praat en in hulle teenwoordigheid kom vertoef. In Genesis 3 vers 9 lees ons, toe roep die Here God na die mens en sê vir hom, waar is jy? Die Here soek vir Adam en Eva om in gesprek met hulle te tree. In 1 Korintiërs hoofstuk 1 vers 9 in die Nuwe Testament staan daar, God is getrou deur wie julle ook geroep is tot gemeenskap met sy Seun Jesus Christus. Ek en jy het 'n roeping as 'n kind van die Here om ons stilte tye te beoefen en in ons stilte tye met die Here te ontmoet en om gemeenskap met die Here te hê. In 1 Johannes hoofstuk 1 vers 3 skryf die apostel Johannes, ons gemeenskap is met God die Vader en met sy Seun Jesus Christus. En dit is die doel van stilte tyd, om gemeenskap met die Here te hê, omgang met die Here God te hê, om tyd met hom saam deur te bring, om saam met hom die pad te loop, om openhartige gesprek met hom te voer en te luister wat hy weer vir my sê. Dit is die doel van stilte tyd, gemeenskap met die Here. Maar wat is die doel van stilte tyd nog? Wel, dit is om krag te put in my ontmoeting met die Here, om sterkte en krag te put met my in my ontmoeting met die Here. Die wonderlike bekende verse van Jesaja 40 vers 29 tot 31. Luister 'n bietjie na hierdie woorde daar staan. Hy gee die vermoeide krag en hy vermenigvuldig sterkte vir die wat geen kragte het nie. En vers 30 sê, die jong manne word moeg en mat, en die jong manne struikel selfs. Vers 31, maar die wat op die Here wag, kry nuwe krag. Hulle vaar op met vleuels, soos die arende, hulle hardloop en word nie moeg nie, hulle wandel en word nie mat nie. En hierdie woord leer vir ons, dat ons kry krag waaruit, deur op die Here te wag. En wanneer ek en jy alleen met die Here kom en op hom wag en in gemeenskap met hom lewe, dan verkwik hy ons na liggaam en na siel en na gees. Gemeenskap met die Here bring ook krag vir die uitgeputte siel. En miskien is daar baie mense wat uitgeput en moeg is en vir wie die lewe swaar is, wat sleepvoete kerk toe gaan en met inspanning die een voet voor die ander sit. Ons wil vir jou vra, hou stilte tye. Ontmoet die Here in jou stilte tye. Ons wil jou aanmoedig, daar waar jy met God ontmoet en op die Here wag, daar versterk hy jou met krag uit die hoogte. Wat is die doel van stilte tyd? Dis nie net gemeenskap met God nie. En tweedens, om krag by die Here God te put nie. Maar derdens, die doel van stilte tyd is om ook voorbidding te doen. Om ook werklik vir ander mense te bid. En dis een van die groot en wonderlike dinge in 'n gebedslewe, is om 'n gebedsbediening te begin hê, waar ek weg van myself af vir ander bid, op ander fokus, hulle behoeftes, hulle nood, hulle probleme na die Here God toe bring. Paulus leer vir jong Timoteus in 1 Timoteus 2 vers 1 tot 3 en hy sê vir hom, in die eerste plek vermaan ek dan Timoteus, daar gebede, voorbede, danksegginge gedoen moet word vir alle mense, vir konings en almal wat hoog geplaas is, sodat ons 'n rustige en 'n stil lewe kan lei in alle godsvrug en waardigheid. En daar leer Paulus vir Timoteus, die jong Timoteus, die jong predikant, en hy moet het weer vir die gemeente leer, in die eerste plek moet daar gebid word vir ander mense, vir konings, vir almal wat hoog geplaas is. Ons moet bid vir ons regering, vir ons staatspresidente, vir ons leiers in die gemeenskap, ensovoorts. Voorbidding, voorbidding.
Maar ons praat oor praktische wenke vir ons stilte tyd. En ek wil die vraag vra, wat het ek nodig as ek stilte tyd gaan hou? En ek het al baie van mense gesê, ons moet nie met kaal hande, met leë hande, in ons stilte tyd plekkie ingaan nie. Ons moet 'n paar dinge saamvat. Wat moet ek saamvat? Nommer 1, ek moet die Bybel saamvat. As ek stilte tyd gaan hou, moet ek die Bybel hê. Nommer 2, ek moet 'n notaboekie hê, ek moet 'n pen hê, want ek moet kan neerskryf wat die Here met my praat, wat die Here vir my sê. Nommer 3, ek moet 'n gebedslysie hê, 'n lysie van almal wat gevra het vir wie daar gebid moet word. En dat ek vir hulle moet bid, en vir die nood van die wêreld en die mense, ek moet 'n gebedslysie hê waarvoor ek bid. En wat baie oulik is om saam met jou in jou stilte tye in te neem, is die boek van Operation World is sy naam, waar jy elke dag vir 'n land in die wêreld en vir daardie land en sy leiers en behoeftes van die lande kan bid. Wat nog baie belangrik is om te hê, as jy in jou studeerkamer of 'n plek 'n wêreldkaart kan hê, en waar jy vir die wêreld en sy mense en die leiers kan bid. Dit was die derde ding wat jy moet saamneem. Die eerste is jou Bybel, die tweede is 'n notaboekie en 'n pen, die derde is 'n gebedslys, en dan ook die boek Operation World en 'n wêreldkaart, en dan die laaste, jy kan 'n dagboek ook saamvat. Ek praat van nou 'n geestelike dagboek met dagstukkies in wat jy kan lees. Dis die dinge wat jy moet saamvat met jou, sodat jy stilte tyd kan hou. En jy kan dalk vir my vra, maar is daar 'n plan vir stilte tyd? En ek wil dadelik sê, daar is nie 'n vasgestelde plan vir stilte tyd nie. Ek wil net sê, ons het reeds gesê, dit moet op 'n spesifieke tyd wees, dit moet op 'n spesifieke plek wees, dit kan vroeg in die môre wees, maar as ons moet sê, wat plan is daar, en hierdie is bloot wenke, is dat jy moet die woord lees, en jy moet bid. Dis die twee baie belangrike dinge. Stilte tyd is nie om alleen te praat nie, maar dit is ook om te luister na wat God sê. Wanneer ek die Bybel lees, dan luister ek na wat God sê. Wanneer ek bid, dan bring ek weer my behoeftes voor die Here. En wanneer ek die Bybel lees, kan ek gerus in my notaboekie hierdie 7 vrae neerskryf. En ek kan dit elke keer as ek die Bybel lees, probeer beantwoord. Nommer 1. Wat het ek vandag gelees uit hierdie skrifgedeelte, wat vir my nuut was? Wat het ek geleer uit hierdie skriflesing? Nommer 2, is daar 'n opdrag wat uit hierdie skriflesing na my toe kom en wat ek moet gehoorsaam? Nommer 3, is daar 'n voorbeeld in hierdie skriflesing wat dalk vir my as 'n voorbeeld voorgehou word wat ek moet navolg? Nommer 4, word daar van foute gepraat waarop ek bedag moet wees dat ek nie in daar dieselfde strikke trap nie, en dat ek daar die foute moet vermy. Nommer 5, is daar 'n sonde wat ek dalk moet bely en laat staan, wat die Here uit daardie skrifgedeelte met my oor gepraat het. Nommer 6, is daar 'n belofte in daardie skrifgedeelte, wat ook op my van toepassing is, 'n belofte wat ek aan kan vashou, 'n belofte waarop ek kan staan. Nommer 7, wat openbaar God van homself in hierdie skriflesing aan my. Wat leer ek van God wat ek nog nie geleer het nie? Wat sien ek van hom in hierdie skriflesing? Plan vir jou stilte tyd. Jy moet die Bybel lees. En ja, jy moet ook bid. As ek die woord gelees het en God praat met my uit die woord, dan kan ek terugpraat met die Here oor die dinge waaroor hy met my gepraat het. En wat baie mense doen wat wonderlik is, is hulle bid eenvoudig ook die woord. Hulle lees die woord versie vir versie, bepeins die gedagtes en bid dan elke ou sinnetjie en maak dit van toepassing op hulle of op andere of op die wêreldse nood, en hulle bid die woord. Nog 'n baie belangrike ding as jy praat oor plan vir 'n stilte tyd, is natuurlik om net stil te wees. Om net op die Here te wag. En ons weet van groot gebedshelde wat net eers stil geword het. Hulle het niks gesê nie, hulle het niks gebid nie, hulle het nie gelees nie, hulle het net stil gewees. Dis een van die grootste behoeftes van die wêreld en die mensdom,
is om op een punt te komen waar ons net stil wordt en waar ons alles kan afsnijden. Al die gejaag van die wereld, al die stemmen wat met ons praat, al die, die muziek wat daar gespeeld wordt, al die geblaar, al die geraas van ons wereld, om één kant te komen, af te sluiten, stil te worden. Dat is een groot geheim. En dit is iets wat ook in ons stilte tijd moet plaatsvinden. Nou, mijn lieve broeders en zusters, ik wil ook net voor jou zeggen: daar is een vijand wat jou zal proberen weghou van jou stilte tijd. En hierdie vijand, die zielenvijand, die duivel zal alles in zijn vermoe doen om jou te verhinderen om ordentelijke stilte tye te houden. Want hij weet, als je ordentelijke stilte tye hou, gaan jy geestelijk bruikbaar en vruchtbaar wees. Jy gaan geestelijke kracht hê. Jy gaan groei in jou geestelijke leven. Jy gaan oorwinning beleef in jou geestelijke leven. En Satan wil nie hê, jy moet bruikbaar en diensbaar en vruchtbaar en krachtig en oorwinnend wees en groei nie. Hy sal het wel probeer verhinder, daarom sal hy jou stilte tye probeer verhinder. En iemand het eendag gesê, dat die Satan vir sy demone gesê het, hoe hulle met die Christene moet werk om hulle te verhinder om stilte tye te hou. En hy het gesê, if you can't make them bad, make them busy. Maak hulle net bezig, as jy hulle nie tot sonde kan verlei nie, maak hulle net bezig en jy gaan uiteindelik dieselfde effek hê. Te bezig en te moeg om stilte tye te hou. So bezig dat ik niet tijd heb om af te staan en mijzelf af te zonder om stilte tijd te houden. En die andere vijand van mijn geestelijke leven is mijn eigen vlees. Hier die vlees wat ik moet kastijden, zoals Paulus zei. Hier die vlees wat ik zelf moet kruisig. Luister, die vlees wil niet bid nie. Die vlees wil niet alleen met die Here verkeer nie. Die vlees wil liever gaan ontspannen. Hij wil die dingen doen wat lekker is. Hij wil gaan genieten. Hij wil gaan beleef en ervaar, daar buiten is baie lekker dinge om te doen. Waarom jou afsonder hier alleen? En die strijd tegen my eie vlees, my vlees wordt een vijand van my stilte tyd. En als ik mijzelf kan kruisig en mijzelf kan disciplineer, zodat ik stilte tyd kan hou, dan behaal ik een groot oorwinning. Die derde probleem van stilte tyd is dat die duivel mense gebruik om te verhinder dat ik stilte tyd hou. En beteken jou eie huismense, jou man, jou vrou, jou kinders. En ons wil vir julle vra, as julle stilte tyd hou, praat met jou huismense, sê van daai tyd tot daai tyd hou ek stilte tyd. Praat met jou man, praat met jou vrou, sodat hulle die kinders die voordeur en die telefone sal hanteer, sodat jy alleen kan wees en alleen kan kom met die Here. Dit is baie belangrik vir jou geestelike lewe. En Abraham het vroeg in die môre naar die plek gegaan waar hij voor die aangezig van die Here gestaan het. Mag dit ook van jou geschreven worden dat jij elke keer vroeg in die môre op een plek geweest het waar jij met die Here ontmoet het. In jou binnenkamer met jou stilte tijd. Die Here seën vir jou. Amen.